Alle, welkom by Megarasa. Ek is Mega. Vandag gaan ek 'n lekker eenvoudige Nasi Goreng maak. Dit is vegetaries, en wat het jy nodig? 2 brandrussies, 1 groot tomatie, 2 salottes, 2 naaltjies, knoffels, 2 eiers, klakblaar petersilie. Worstai en sout, groente bouillon, en bietjie ketchup, mayonaise en bietjie olie om te bak en natuurlik die witreis. Ons begin met die bumbu te maak. Ons gaan eers die Spaanse peter sny. Ek gaan nou die peter sny en ja, jy kan die saadjies daarin laat of nie. En as jy nie so van pittig hou nie, kan jy die saadjies wegneem en dan word dit minder pittig. Ek hou wel van pittig, so ek gaan dit lekker daarin laat. Ek gaan dit so in die kombuismasjien doen, so hierdie haakjie net lekker grof. Die Spaanse peters net so daarin. Te maak. Verwyder die kroontjie, want het is 'n bietjie 'n harde stuk. So. Ons gaan net lekker aan. Grof sny, want dit gaan tog in die kombuismasjien, so alles word fyn gemaal. Fyn gemale. En die sjalootjies wat klein en smaaklik is, word dikwels gebruik in verskeie geregte om 'n subtiele soet smaak by te voeg. Hulle is 'n gewilde keuse in baie kombuise regoor die wêreld. Sny in kwarte. Grind dit op. Die knoffel. Ek gaan die knoffel gewoonlik eers plat maak. So. Want dan kan jy dit maklik skou. Nog een. Nou gaan ons beslis definitief lawaai maak. Oké, ek gaan ook die bosy sny, soos byvoorbeeld. Dit is natuurlik opsioneel. As jy nie daarvan hou nie, kan jy dit natuurlik weglaat in. Maar dit is inderdaad wel lekker. Net eenvoudig en beslis fyn hak. Nou is die bumbu klaar en nou gaan ons verder. Gaan ons ook die pan aansit. Een klein siekie olie daarin. Wag net tot dit warm is. En dis al warm.
gaan ons die bimbi bak. Alles maak skoon en die deksel ook. Nou gaan jy dit eintlik eers bak, totdat dit 'n bietjie donkerder van kleur word. En dan kan ons die ei daarin sit. Nou sien jy al dat die bimbi al wat roer word. Dis is die voeg al weg. En dan kan ons nou die ei daarin sit. Een want die ander gaan ons straks bak. Maak jou eintlike roerai. Kyk jy mag bimbi weer meng. En nou rys daarin. Dit is die rys van gister wat ek oor het. Ookie hier dan voeg ons die sout en die groente bouillon by. En voeg eers so 2 eetlepels ketchup mayonnaise by. Verweer die. Nou sien jy die wit rys nie meer nie. Dit is dan ook goed gemeng. En as laaste die platte petersilie en die boosy daarin. Dit is ook mooi vir die kleur. Dit lyk 'n bietjie vars. So, kom ons proe bietjie van die kos wat ons gemaak het. Ek sal die fornuis 'n bietjie sagter maak, sodat dit nie te vinnig kook nie, anders brand dit natuurlik aan. En ons wil dit nie hê nie. Kom. Ag, klein bietjie sout by. Ekte. Probeer.
Ja, nou is dit goed. Nou is die Nasi Goreng klaar en nou gaan ons die eitjie bak, want as jy in Indonesië eet mens altyd 'n eitjie saam met Nasi Goreng. Maar in Indonesië gaan ons bak die ei nooit droog nie, maar altyd 'n soort van frituur, dis 'n bietjie meer olie as normaal. Wag net tot dit warm is, so jy gaan eintlik die ei frituur, sodat jy die rande van die ei met 'n bietjie krokante rande kry en dit maak dit eintlik lekker. Ek moet wel sê dat jy 'n goeie afstand moet hou, want dit spat normaal weg. Maar dan kry jy wel 'n baie lekker ei, hoor, definitief. Nou is die eitjie klaar. Nou gaan ons dit opdien, baie lekker. Ek doen dit in 'n bakkie, want dan kry jy 'n baie mooi vorm. Ei by. En komkommer. Gewoonlik sluit ek akar ajar kitimin in. Dis akar ajar van komkommer, maar dit sal ek julle in my volgende video wys. Vir nou net komkommer en tamatie. En dan en verbraaide eier. Nou, dit is my eenvoudige vegetariese Nasi Goreng. Vind jy hierdie video lekker? Like dit dan en moenie vergeet om in te teken nie, weet jy wanneer ek weer iets lekker gaan maak. Totsiens.